Maandag 25 April, baie welkom. Ek dink die klank behoort reg te wees. Ek maak maar net altyd seker, want daar's altyd iemand wat ergens uit die woodworks uitklim en dalk nie heeltemal mooi hoor nie, of daar is altyd een of ander probleempie. So, laat weet gerus vir ons hier in die chatbox of daar enige probleme is. Môre Olof en die res van die mense sal ook seker nou bykom. Man, ek het daar lekker ete gister gehad saam met my moffie vriende. En voordat jy nou jou tong insluk of van verontwaardiging agteroor slaap, hou vas man, kyk die program klaar. En dan praat ons weer oor vanoggend se opskrif vir hierdie program. Ek is seker 'n paar mense gaan agteroor spring. Ag, en ek is seker dit sal vir my 'n paar ekstra views gee. Ek kan dit bekostig. Man, maar ek het 'n heerlike ete gehad saam met vriende en dan soos ek sê, ek het ook 'n paar moffie vriende daar onder die klomp gehad. En ek sê dit nou doelbewus vanoggend, want ons het gister 'n baie lekker gesprek gehad oor 'n klomp goed. Baie van die inhoud van vanoggend se program kom uit gister se gesprek. En ek het lekker gelag toe een van my vriende vir een van die ander mense in die geselskap sê, maar jy's mos 'n ryk klein mof. Jy sal mos nou nie regtig omgee vir die prys van 'n ding wat hulle toe nou daar onder bespreking gehad het nie. Ek sê toe vir hulle, maar my jene weet jy nie. Dis nou vir my baie interessant en ek lag nou altyd lekker, maar kan jy nou vir jou indink? Ek moet in die openbaar sit en ek moet praat van 'n ryk klein mof of die woord mowwe gebruik. Dan gaan ek mos nou in die moeilikheid wees, net soos wat Steve Hofmeyer in die moeilikheid is. Ons het nou lekker gelag daaroor, lekker gesprek daaroor gehad, en toe dog ek, man, nou my magtig, dan kom ons draai dit, kom ons kyk wat gebeur, want die vanoggend se program, of soos ek sê, baie van die inhoud in vanoggend se program is gebore uit hierdie gesprek van gister uit. En kom ons begin dan sommer, dit is nou nie regtig hoofnuus nie, maar terwyl ons nou op die tema is, laat ons dit nou nie onderbreek nie. Ons gesels dan nou oor die Steve Hofmeyer storie en dan hou ons nou maar aan. Ons gaan nou na die ander goed kyk. En dit was toe nou ook onder bespreking en ons gevolgtrekking en dit was 'n eensgesinde gevolgtrekking gister gewees in daardie gesprek. Is om te sê, maar weet jy wat? Ja, natuurlik het Steve iets dom gesê. En ja, hy het dit waarskynlik in 'n oomblik gesê wat hy nou nie regtig gedink het wat hy sê nie. En hy probeer dit verdedig. Maar kom ons gaan kyk mooi na die saak. Hy het niemand persoonlik beledig nie. Hy het niemand persoonlik nagekom nie. Dit was 'n breë uitspraak gewees. Dit is 'n dom uitspraak, maar 'n breë een wat niemand persoonlik benadeel nie. So daarom dink ons toe nou in die gesprek dat dit absoluut belaglik is en lagwekkend en wat jy ook al dit wil noem, dat die Menseregtekommissie nou hierby betrokke moet raak en 'n ondersoek moet doen en dat hy nou 500.000 rand aan een of ander gay instansie moet betaal of gender 'n organisasie wat allerlei werk, gendergelyke werk doen, is dit belaglik. Ek dink in 'n persoonlike hoedanigheid dink ek in elk geval dis 'n gevaarlike slippery road waarop ons onsself bevind as ons dit gaan doen. Maar nou ja, wie's ek nou om te sê, daar's baie ander mense wat so die jellen is, dat hulle geen rede wil insien nie, maar ek moet nou net vir jou sê, die mense saam met wie ek gister gekuier het en waarvan 'n groot deel van hulle gay is, het saam met my gestem, en wel nie net saam met my gestem nie, ek het saam met hulle gestem, want hulle het die menings gewaag. So, en in daai lig wil ek dan nou gou vanoggend wegval met die program met Joan Hambid's reaksie op
op Steve Hofmeyr se uitlatings. En ek moet nou vir jou sê, nee, ek is in die algemeen is ek nou nie self 'n Joan Hambidge aanhanger nie. Maar dis nie belangrik nie, is eintlik nie belangrik om dit te sê nie. So, ja, ek's jammer, ek moes dit nie gesê het nie, maar Joan Hambidge het waarskynlik, wel nie waarskynlik nie, ek dink Joan Hambidge het die mees gebalanseerde en die mees respekvolle kommentaar gelewer, as wat enige iemand anders tot dusver in hierdie sage gelewer het. Dwarsdeur, van Steve Hofmeyr af dwarsdeur tot al sy kritisie, dink ek het Joan Hambidge dit daarin geslaag, om op die mees gebalanseerde, die mees respekvolle wyse te reageer. Ons bly immers in 'n vry land. As Steve Hofmeyr vry is om te sê wat hy gesê het, dan mag iemand soos Joan Hambidge kom en sê, luister hierso, that's not the way to do it. En ek dink sy het dit op die ou end baie goed reg gekry. En kan ek dit maar net dan nou in aanhalingstekens sit, voordat iemand anders nou vir my heeltemal hier kom aftrek vanoggend. My moffie vriende het saamgestem daarmee. En hulle verteenwoordig nie 'n klein groep mense in die land, hierdie groep vriende van my nie. Hulle het 'n baie groot netwerk van vriende, 'n baie groot netwerk van invloedryke vriende, wat ek al by hulle ontmoet het. So, ek dink regtig, ons kan hierdie gesprek nou maar in die sakkie sit. En vir Steve Hofmeyr laat aangaan om mens te wees, om te sing, dis onsinnig en simpel, om hom nou te wil gaan boykot op elke moontlike manier wat jy nou aan kan dink. Ag, moet nou nie simpel en kinderagtig wees nie, man. Moenie op dieselfde wyse terugreageer nie. Dit is absoluut onnodig. Maar nou ja, dis my mening, en dis my gay vriende se mening. Jy gaan dalk waarskynlik nie daarmee saamstem nie, maar George, vat 'n slukkie kaptein se moer daarop en laat die lewe aangaan. Lekker. Dankie kaptein. Voordat ek aangaan met die res van vanoggend se koerante, is daar 3 ander sake wat ek eers onder julle aandag wil bring. Die een is, ek het Afrinuus wat ek soms gebruik as bron in hierdie program, met hulle toestemming. Ek het 'n mooi toestemming gevra daarvoor dat ek hulle as 'n bron mag gebruik. Hulle het begin met 'n kort video wat hulle die dag se nuushooftrekke doen. En dis 'n minuut lank. Hou vas, hier kom dit. Ek dink, dis nou 'n lekker projekkie van hulle, en ek sal graag dikwels van hierdie stukkie gebruik wil maak. Laat weet my wat jy daarvan gedink het. Gaan sluit by hulle aan, Afrinuus. Hulle het 'n groot volgelingtal op Facebook. Tik in Afrinuus en gaan sluit by hulle aan. Ek dink hulle doen baie, baie goeie werk. En hulle is dikwels, dikwels. As jy mooi gaan kyk, baie van die stories wat ek al hier op Stroomop gedoen het, die oggend. Net eers later die dag as brekende nuus op netwerk 24 en op die ander netwerke verskyn. 'n hele paar goed al. Het Afrinuus voor die sogenaamde hoofstroom media gehad. So gaan kyk op hulle Facebookblad. Hulle is dikwels nogal by. Ons gaan nou weer na hulle gaan kyk. Daar's 'n ander nuus
wat noem 'n mens dit? Sal mense dit 'n agentskap noem? 'n nuusbron, 'n ander nuusbron. Dit se blits is en hulle, ek wil gou gaan kyk, as ons op Facebook gaan kyk, waar is hulle nou? Daar's hulle. Dit is 'n blits, ek gaan nou vir julle daarna laat kyk, nuus wat saak maak vir die behoudende Afrikaner van vandag, in Afrikaans, relevant, bondig, gebalanceerd seker, iets moet seker oopmaak daar, gebalanceerde nuus, en hulle is onbeskaamd, staan hulle vir 'n bietjie konservatiewe nuus, unieke nuus vir Afrikaners, nuus kommentaar, en vir die boervolk, en ek sê altyd, weet jy wat, give a gap, man, want daar bestaan nie 'n nuusbron in hierdie land op die oomblik, wat vir jou meer behoudende Afrikaanse mens, jou bietjie meer konservatiewe Afrikaanse mens, wat nie noodwendig regs van die spektrum is nie. Daar's nie bronne wat regtig vir hulle voorsiening maak nie. Ek dink iets soos dit se blits vul die gaping. Hulle het 'n lekker video, ek gaan hom nou vir julle speel, oor hoe plaasaanvalle beplan word. Hy gaan so bietjie lank aan, so gaan hom dalk ergens afsny, maar net sodat julle 'n idee kan kry hoe fyn plaasaanvalle beplan word volgens hierdie video se navorsing. Onthou, ek speel die video nie omdat ek noodwendig altyd saam met die goed stem nie, ek speel dit omdat ek dit vir jou wil wys. Ek wil vir jou wys wat ander mense sê en wat ander mense dink, want dit is wat Nuuspod is. Ons is 'n nuusbron vir die groter verskeidenheid van Suid-Afrika. Ons is nie net vir een groep hier nie. Ons is nie konservatief of liberaal, of wetenskaplik of onwetenskaplik nie. Ons vertel almal se stories. So luister gou hierna. Good evening. My name is Solka Kaiser and I conduct polygraph testing. The reason I'm doing this video tonight is to talk about farmer tax. I've had the great honour of working on farmer tax polygraphing when a farmer tax has been planned, or in the unfortunate event when it has taken place already. I work with a gentleman called Nuuspod, and he has a system whereby he gains information when a attack is planned through impimpies, which is another word for informants. When a farm attack is planned, from the minute it is planned, there is a person that watches that farm. We call that person the watcher in the woods. The people that commit the actual attack, they call themselves the hit squad. And the employees who are planning or who do plan the attack with the hit squad are known as the contact people. All farm attacks are inside jobs without fail. Not all employees are involved. It is very rare for that to happen. However, on every single farm attack, at least one employee will be involved, and often, unfortunately, it has been the person that is closest to the farmer. The way that a farmer can keep himself and his family safe are as follows. Firstly, dogs should be kept inside. This is a must. If your dogs act strangely, growling, going from window to window, you probably have a strange animal outside, or you have the hit squad that are sitting outside watching you. Also, check your windows. A lot of farm attacks that I've attended to, the point of entry has been a bathroom window or a kitchen window, but in particular a bathroom window. Before you go to bed at night, make sure that all your windows are closed. Do have security. Also, let's say you have somebody working in your house, a lady for example. About a year ago I attended to a farm attack where it was planned, and luckily we were able to stop that farm attack. That lady started closing the curtains at about 4 o'clock in the afternoon. In other words, she was alerting the farmer, you are being watched at this time. They are looking through your windows. If the farm attack is going ahead, let's say now the hit squad have decided this is the date and the time, all farm attacks are meticulously planned, more about that just now. If that farm attack is going ahead, this is normally what happens. The hit squad will either set off your robo-guard, or they will knock on a window, or they will set something alight on your farm, the seeds or the hay or your store. Under no circumstances should a farmer go out if that occurs,
because that means there's a farm attack that's going to happen. Get onto the radio and call your farm watch and let those people come and assist you. The hit squad, those people are cowards. Their safety and security is paramount. So if they know that you are aware of them, they will run. Also, when we go there and when I start polygraphing, it means I'm scratching in their plan. It normally stops the attack. As I said, all farm attacks are meticulously planned. The murder, the rape, the robbery is planned already. It's pre-planned. It has been decided between the contact people, the employees, and the hit squad, which are the people who come and commit the actual crime. Daar's nou nog eens 'n stukkie wat aangaan, maar as jy wil, gaan volg daardie video op Ditsim Blitz op Facebook, soek hulle daar, en dan kan jy die res van die video gaan kyk, net om so 'n bietjie insig te kry in ander mense se navorsing oor plaasaanvalle. Die ander storie wat in die nuus was hierdie week is Eskom, Busisiwe Mavuso, wat opspraak verwek het verlede week, toe sy gesê het vir die ANC, ons gaan nie julle gemors vat, en as ons eie toe-eie nie, dis julle gemors, julle moet dit regmaak, en sy het die mense baie kwaad gemaak, sy is toe nou uitgejaag uit daardie vergadering uit. Kom ek speel gou 'n stukkie video van wat daar gebeur het. Avail himself and comply and cooperate with whatever investigations that might actually need to be done. But what we will not accept and what we will not agree to, in spite of all the challenges that we're facing as an organization and all the efforts that have been put in place, is to have this board and Andre as the fall guy for the mess that this organization is currently experiencing, because the reality of the matter is that this is not our mess. We have been brought in to clean it up, but we are not going to be the fall guy for the 300 and whatever billion of Midupi and Kusile that have still not been completed. Doing our best to try and finalize those projects, and as Andres said, we have committed that we will avail ourselves to be held accountable, chairperson, to ensure that Kusile is finished by 2023, but everything else, honestly, we cannot be the fall guy for this ANC-led government. You know, we had a decent interaction with the chairperson of this board over 2 days. He had the common courtesy to accompany us to where we are going. He has had the common courtesy to attend all the meetings that we have had. So we're not going to come now at midstream of our oversight of Eskom, which began in earnest in 2019, for these kind of theatrics. I just won't stand for it. So I'm suppressing this matter now. I'm sure Honorable Hadebe, who's got every right on behalf now of the ANC to have to say something, because we've been drawn into partisan politics, which is not the construct of this committee. It wasn't theatrics, chairperson, it was facts. Ma'am, Chair, please. Ma'am, ma'am, please. just hold on, colleagues. Ma'am, let me assure you once again. We can't be insulted You by are going, Ms. just Busisiwe hold here, on, Chair. just hold on. It's not an insult, it's facts, Honorable Hadebe. Ma'am, What is the fact? just Honorable Hadeb, wait. That this is the mess of the ANC-led government. Honorable Hadeb, just wait. Ma'am, I'm going to have to, in one way or the other, hold you in contempt of Parliament. I indicated that this meeting is a parliamentary meeting. If this is how you behave in the board, you're not going to behave like that here. And I know what cameras do. I know what they do. They do this. They derail us from the fundamental issues. And you know, the CEO has been at pains this morning to take us through these issues with a particular patience and just zooming into the issues. And that is why we're all sitting here listening and taking notes.
He's not engaging in theatrics because that's what it is. That's what cameras do. So either you behave yourself or you excuse yourself from this meeting. I'll excuse myself. Yeah, I think you best do that. I think I should also. Thank you. I think you should. Yeah. Then you had wanted to leave at 11, and so you are engineering this thing so Yeah, you can... suits me just fine. Yeah, it does. And we'll be making fundamental recommendations about yourself and your very unprofessional conduct. It's, in fact, politics of the gutter as far as I'm concerned. Ja, en daar loop sy. En ek sit en wonder die hele tyd, ek wens ek kan in André, wat is sy van toch? Ek wens ek kan in André sy kop wees. Hy sit daar, maar hy, dit lyk vir my of hy verskriklik baie moeite doen om onaangeraak deur hierdie situasie te wees. André de Ruyter, so ek wonder wat het in sy kop aangegaan, ek is baie nuuskierig daaroor. Nietemin, Boesie sê hy word vandag gehuldig as 'n groot held in Suid-Afrika, na haar vassit met die parlementêre komitee daar. Ons gaan nou na van die res van die nuus kyk. Ja, ja, ek sien die mense sê, hulle hou van Afrinuus. Ja, man, hulle, baie lekker, en kort nuus, en hulle is baie keer as hulle voor, met van die brekende nuus, wat hulle op Facebook vir ons lewer, so gaan ondersteun hulle gerus. Die dood van Pedri Vandenberg, baie hartseer, in Amerika word daar berig oor sy dood en sy kind wat beseer is, nadat 'n tiener wat weggejaag het vir die polisie in hulle gebots het. Kan 'n mens dit indink, dat die lewe op die manier werk? Hier ry jy met jou gesin onskuldig, en een of ander klein misdadiger kom, en jaag in jou vas, beëindig alles net daar. Is verskriklik. Ons simpatie aan die Vandenberg familie, almal daarby betrokke. Dis 'n verskriklike ding om te moet oorkom. KwaZulu-Natal vloede, verlies en skade is ongeëwenaar, sê KwaZulu-Natal premier. En dan ons het nou net oor Steve Hofmeyer gesels, Daily Maverick, wat oor die Eskom storie berig, lest we forget, it is indeed the ANC who ruined Eskom. Julle kan daardie artikel op Daily Maverick gaan lees. News24, City Press Free State Department in 182 million rand dodgy road contracts. Nog, nee, dit is the Citizen. Helen Zille reiterates that life in Langa is better compared to other townships. Die van julle wat nie weet nie, Helen Zille wat op 702 die uitlating gemaak het, dat Langa se arme mense dit beter af het as ander arme mense in die res van die land, en natuurlik is daar 'n groot hoeha daaroor, mense wat op en afspring en sê, kyk nou net. Ek moet vir jou sê in 'n persoonlike hoedanigheid, ek het dit al vir julle gesê, ek hoef nie oneerlik te wees daaroor nie, ek sal nooit oneerlik wees daaroor. Ek het 'n bewondering vir Helen Zille as politikus, daarmee kyk ek nie verby haar foute nie, soos wat alle ander politici ook maar foute het, maar ek moet sê, ek is nou al so half slightly gatvol vir die media se amper doelbewuste pogings om 'n karikatuur van haar te probeer maak en haar uit te maak as iemand wat sy nie is nie. Om gedurig op klein onbenullighede te gaan konsentreer, om gedurig op een of ander manier vaars in 'n belaglike lig te probeer stel. Ek dink regtig Suid-Afrika se hoofstroom media het hulle self nou al goed genoeg weggegee in hierdie opsig.
dis amper doelbewus, asof dit polities inkorrek is, om pro Helen Zille te wees. Jy moet net iets negatief oor Helen Zille sê, amper soos met Donald Trump is die geval is. Ek vind nog altyd, of ek verstaan nog altyd, dat die meeste van die goed wat Helen Zille al gesê het, en waaroor sy getweet het 'n goeie, baie sterk fondasie. Daarmee sê ek nie, sy maak nie foute nie, hoor nou mooi wat ek vir jou sê, maar ek dink regtig die media, die groter media in die land, maak hulle self aan belaglikhede skuldig, om so hard te probeer, om 'n karikatuur van Helen Zille te probeer maak. Goeie genigtig, om elke keer, as sy iets sê wat nie met die groter stroom inpas nie, dan van haar 'n belaglikheid te probeer maak, is belaglik op sigself. So, sommer maar net 'n ou stukkie kommentaar na aanleiding van hierdie nuus. State failure in KwaZulu-Natal forces people to look elsewhere for support from the peak of the COVID-19 crisis in 2020 to the July riots a year later, and recent floods. KwaZulu-Natal has been hit hard. As always, it is the poor who have suffered most. En dan is dit nie regeringsorganisasies en godsdienstige groepe wat tot die redding kom in KwaZulu-Natal. Political thuggery in Central Karoo, DA fumes as Gayton McKenzie dons mayoral chain. Ons het nou die dag vir julle gewys hoe Gayton McKenzie daar burgemeester word. Dis besig om nogal 'n plofbare situasie te word, wat 'n mens nogal kan dophou. Business Tech, here's how many police officers there are in South Africa and what they earn. Ek dink is ietsies 182,000 polisiebeamptes wat daar beskikbaar is, en ek dink die minimum van R206,000 per jaar tot R1,5 miljoen per jaar van die mees junior tot die mees senior polisiebeampte in die diens. The year is 2022 and the world's richest men. Dis nou Elon Musk en Bill Gates wat besig is om dit uit te beklei oor Twitter. Elon Musk wat lyk vir my besig is met 'n ding daar om Twitter oor te neem. Attorney at Law is een van die mense wat ek volg op Twitter. Greater Letaba Municipality added again R2.7 million for these few pillars. Ek weet nie of julle dit kan sien daar nie. Dit is so 'n paar pale wat in die grond geplant is. R2.7 miljoen. Net nog een in 'n baie lang lys van vergrype onder 'n ANC-regering. Net nog een. Ja. Hier is 'n Afrinies se Facebookblad en hulle het vanoggend 'n berig oor Graham Smith wat vrygespreek is van die rasisme beweringe teenoor hom. Dis ook 'n stukkie breaking news. Die ander nuusbronne het dit nog nie vanoggend nie. Net so by the way. Graham Smith laat gisteraand vrygespreek van rasisme beweringe teenoor hom. Dit is 'n blits waaruit ons nou net daardie video gekyk het, en hulle berig ook oor die hoogdrama in die vergadering tussen die parlementêre portefeulje komitee skoor en die topbestuur van Eskom. Wetenskap nuus, fresh signs of mosquito insecticide resistance in South Africa. Interessante stukkie wetenskap nuus daar, jy kan dit by die conversation gaan opspoor, en dan internasionale nuus, Zelensky meets top level US delegation, gets out promises. Dit is op Associated Press, en Reuters wat berig oor Macron se oorwinning daar in Frankryk, maar wat hulle nie sê nie is die sterk invloed van verregse elemente. Daar was 'n baie sterk vertoning van uit die verregse kant. Ek dink iets waarvan Europa maar moet kennis neem en dit nie onder die mat moet probeer vee nie.
7 mense dood in 'n brand by in Rusland, by een van hulle verdedigingsbasisse, militêre basisse. En dan was daar ook 'n brand wat uitgebreek het by 'n chemiese instansie, 'n chemiese fabriek of laboratorium. En daar word nou baie vrae oor hierdie brande gevra wat nou in Rusland uitgebreek het. Ons gaan daai storie dophou en kyk wat daar aan gebeure is. En ek dink dit was inderdaad die laaste stukkie nuus wat ek vanoggend vir jou het. So, net om op te som weer. Daar's 'n rede vir vanoggend se opskrif. Laat ek tog net my hande in die lug opgooi en nie by die Menseregte Kommissie aangekla word nie. Gaan praat met my gay vriende daaroor. Maar dit was 'n baie interessante lekker kuier gewees en ek dink die groot boodskap wat ek uit daardie gesprek uitgeneem het gister is, ons kan mekaar regtig uitlos. Maar jy kan nie mense dwing om van gays te hou nie, jy kan nie mense dwing om nie rassiste te wees nie, jy kan nie mense forceer om iets te wees wat hulle nie is nie. Jy kan wel keer dat hulle jou op 'n persoonlike vlak beledig en verneder, en dat hulle haatspraak op 'n persoonlike vlak teen jou gemik is. Maar ons gaan regtig op 'n baie slippery slope wees as ons die wag oor mekaar probeer hou en almal wil mekaar aankla oor die of daai wat die of dit gesê het. Ons moenie dit doen nie. Ek dink regtig nie so nie. So vir elkeen van my gay vriende, dankie dat julle deel is van my groep. Ek het respek vir julle lewenskeuses, vir elke ander plus in die lewe. Ek het respek vir jou lewenskeuse. Ek hou van julle, ek like julle, maar ek weet daar's mense wat julle nie like nie. Maar ons kan dit nie verander nie. Ons gaan nie hulle koppe met swaarde kan afkap nie. Just let them be. Die stelsel sal hulle self uitwerk. Ek dink jy moet 'n lekker maandag hê, 'n produktiewe maandag, shorts, alle heil en seën, en onthou, steek vir hom stinkie. En vir die wat nie weet, die stinkie is my imaginary enemy, wat nie wil hê ek moet iets goed doen in die lewe nie. So elke keer as ek iets lekker gedoen het in die lewe, wat 'n oorwinning is, dan steek ek vir stinkie die vinger. Doen jy dit ook, man? Lekker dag.